Welkom by die mosaïek oordeenking. Dit is in hierdie tyd van lent dat ons genooi word tot 'n hergeboorte van ons geestelike lewe. God nooi ons om nader aan Hom te beweeg, om weer 'n dieper verhouding met Hom te staan, en ons doen dit deur bewus te wees van die pyn wat Christus in hierdie tyd beleef het. Ons leer ons taal aan die Here te hoor en deur te beleef. Dit is ons ervaringswêreld wat vir ons in ons brein dan gedekodeer word as inhoud. Hierdie taal is vir ons baie belangrik want dit word ons hartstaal en uiteindelik word dit ons spreektaal. Ons geestelike lewe word natuurlik beïnvloed deur ons spreektaal hoe ons die wêreld beleef en wat ons daarin sien hoe ons nuwe kennis opbou en wat ons dan daarmee daardie kennis doen ons kort begrip word natuurlik ook deur ons taal beïnvloed kom ons lees saam uit Lukas In daar is nog twee ander kwaaddoeners weggelaai om saam met hom tereggestel te word en toe hulle op die plek kom wat hoofskedel genoem word het hulle om daar gekruisig. En die kwaadoeners, een aan die regterkant en een aan die linkerkant. En Jesus sê: Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En hulle het sy klere verdeel en die lot daaroor gewerp. Luister weer saam met my na hierdie intieme gesprek wat Jesus met sy Vader het. En in hierdie intieme oomblik wil ek jou nooi om terug te dink aan jou eie geboorte, jou eie ouers. Daardie mense wat jou grootgemaak het, of hulle jou aangeneem het en of hulle jou opgepas het, daardie mense wat vir jou versorg het. Dit is hierdie tipe van herkoms wat Christus vir ons hier wil wys. Hy praat met sy vader omdat hy weet waar hy vandaan kom hy wonder nie dat hy sy vader is nie. Hierdie kan natuurlik interessante en moeilike prosesse by ons losmaak. En hierdie proses moet ons dan neem na ons hemelse vader toe. Ons is dikwels teleurgesteld en het seer gekry in ons verhoudings met ons aardse ouers en dit beïnvloed baie keer hoe ons kort sien en hoe ons God beleef. Die herstel van hierdie verhouding lê hoofsaaklik in ons godsbegrip, in die manier wat ons God sien en beleef in ons alledaagse lewe. Ons is gekerf uit God se gees. Ons is deel van hom. Soos wat ons in die wêreld leef en ons die stryd tussen goed en kwaad beleef, verloor ons al hoe meer ons bewustheid van hierdie herkoms, hierdie verhouding wat ons met ons hemelse Vader het. Dan word ons meer geslee deur die lewe en ons leef nie meer intentioneel in ons verhouding met God nie. Dan beland ons eers op 'n pad onbewus van die plan of onbewus van die koneksie met God. En hier raak ons verlore en alleen. Hierdie is 'n plek wat ons dan dikwels weer terugbring na die bewustheid dat ons God in ons lewe mis. En hier kan dan nou weer 'n hergeboorte plaasvind. Dit word eintlik oninhoudbare om so onseker te leef. En ons soek dan na dit wat vir ons betekenis gee. Ons gaan soek na die wortels in ons lewe. Nou of ons na die wortels in ons aardse lewe soek en betekenis hier vind en of ons uiteindelik dan weer by God uitkom om ons hemelse woord te ontdek. Hierin leuns veiligheid hierdie die wete dat ons weet waar ons vandaan kom en dat ons weet dat ons geliefd is. Ons is soos 'n god se hand. Hy sien ons en dan tel hy ons op. En dan hou hy ons veilig en dan vat hy ons saam. Hierdie wete dat God 'n plan met ons lewe het en dat ons geroep word deur hom help ons om veilig in die verhouding met hom te kan staan en uiteindelik ons eie identiteit te vestig in dit wie hy is. Dit ons leent kan ons dan nou 'n hergeboorte beleef, maar ons sal moet leer om God se harts taal te kan praat. Ons sal moet verstaan wies sy karakter is en dan sal ons werklik daarop met vertrou. Dis 'n God se liefdestaal dat hy ons vrymaak, dat hy ons identiteit heridentifiseer, dat hy vir ons sê wie ons is en dat ons vry kan kom van dit wat ons op vals plekke in ons lewe vashou. Hierdie is 'n groot en wonderlike belewenis. En wanneer ons leer om hierdie taal reg te dekodeer, dan spoel sy liefde tot binne in ons lewe en kan ons anders na die wêreld kyk. Kan ons weet dat ons die vermoë het om meer soos hy te wees en minder in ons eie gebrokenheid te leef met die wete dat sy liefde onuitputbaar is dit kan nie opraak nie dit is groter as enigiets anders in jou lewe kom ons bid saam my vader dankie dat ek weer eens voor u kan staan vandag skoon en nuut soos 'n pasgebore baba in u arms kan lê en wie het u versorg my soos 'n hulpelose kind dankie dat ek u van vooraf kan vertrou met my hele lewe my totale bestaan dankie dat ek u van vooraf kan leer ken en wie jy klink weet wat die reëls van die huis is en hoor hoe ek teenoor u moet optree dankie dat u my van vooraf opvoed en leer om my hartstaal te verstaan en die hart te kan hoor. U getrouheid oorweldig my. Dankie Vader. Kan ek jou nooi om vandag by God te gaan stil word? Jou erfboog sien, te kyk en te besluit wanneer en waar jy reg is om by dit by hom te gaan na. Tot volgende keer.